Die dagwoord is eh uh, Jeremia 33 en kyk op. Nou ek weet Psalm 121 sê ek sal opkyk na die hemele waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en aarde gemaak het, né? Dan nou, sê hy sê kyk op na die berge daar, op die berge op die hoogtes het hulle geoffer aan allerlei gode. En eintlik sê die Psalm, Psalm digter sê ek sal kyk op na daar waar mense roep na ander gode. Ek sal kyk na die plekke waar ander gode aanbid word en ek sal sê nee. Nee, my hoop is van die Here en van die Here alleen. Amen. Paar gedagtes uit Jeremia, ek moenie vir julle jok nou al nie nê. Nee. Jeremia 31, nie 33 nie. Daar sê Jeremia 31. Ek wil lees vers 3 wat baie van julle al klaar ken. Die Here het aan my verskyn uit die verte en hy het gesê: "Ja, ek het jou liefgehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid." Die Here het aan my verskyn uit die verte. Ja, ek het jou liefgehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. Ek wil so 'n uh, opiekles van die kinderkerk gebruik met 'n uh, hoof hart hand. Almal sê hoof hart hand. Okay, your head, your heart and your hand. Nou leer baie af met die kinders wat moet ontwikkel rondom al drie fasette. Maar ek wil vir julle sê die eerste ding as God aan jou dink, het hy 'n ja. Hy het 'n ja oor jou lewe. Hallo, almal sê ja. 2 Korintiërs 1:20 kan jy dan neerskryf 2 Korintiërs 1:20 In Christus Jesus is al die beloftes van God ja en amen. Al die beloftes van God waarvoor Jesus gesterf het vir my en vir jou, al die beloftes van vergifnis, van 'n nuwe dag, van 'n fantastiese toekoms, van 'n hoopvolle toekoms, al die beloftes van saam met hom wandel en sy droom leef vir jou lewe. Sy liefde wat jou kan dring, sy blydskap wat jou krag, sy vrede wat jou lyding sal wees. Al die beloftes van God. God sê eerste oor al daai beloftes ja en amen. Amen wat beteken laat dit so wees. God het 'n ja oor jou lewe. As hy aan jou dink, is daar eerstens 'n ja. En sy hoef nie hierdie thoughts this first a yes. Vader seën Heilige Gees jou gemaak het en jou by die naam geroep het. Eerste ding, eerste woord, yes. Almal sê yes. Ag nee, kom ons try dit nou met met entoesiasme. Soos wanneer jy gewen het met 'n uh, golf of met met uh, wat speel julle nog? Niks. Golf. Dis goed. Rugby. Ja. 1 2 3 ons sê yes. 1 2 3 Yes. Blyd right, almal wat 'n hand het en so kan doen. Nee, so nie. Sê yes. 1 2 3. Yes. So volgende keer as jy vir jouself in die spieël kyk, miskien moet jy hierdie week jouself in die spieël kyk en dan sê jy yes. God wat na jou kyk en hy sê, "Yes, dis my seun. Dis my dogter." Amen. Dis sy gedagtes. En dan sê sy hart, sê oop sy hart ek het jou lief gehad ek het jou lief gehad sye hart vir jou sye motivering sye hartsmotivering vir jou is liefde die eerste emosie in sye hart is liefde want hy het so dit wat dit wat in sye hart was was so groot dat hy kon nie anders as om sy seun te gee om te sterf aan die kruis sodat jy nie verlore sal gaan maar die ewige lewe kan hê en julle ander rebel agents julle jong manne en dames Eerstens God het 'n yes oor jou lewe. Hallo. Hallo. En tweedens, God se hart is so vol van dit wat genoem word liefde. Jy het nou al iets gesê gehoor, daai man is so vol van homself. Nou, dit is dit is in 'n negatiewe konteks, maar God is so vol van homself. Want hy is liefde. God is liefde. God is so vol van homself en dat hy dit wat hy is, moes uitbring. En dit is sy hart van liefde. Daar was te veel van homself wat gesê het ek is lief vir hulle. Ek is lief vir hulle. Daar was soveel meer van liefde as om te kyk na dit wat self seer gemaak het en wat teleurgestel het. Dat God verby daai sonde, verby daai teleurstelling, verby dit wat hy regverdigelik kan doen. As ons op reg en verkeerd wil staan, is daar een reg wat ek het en dit is gaan na hel toe. Want op grond van reg en verkeerd is ek verkeerd. En is dit nie reg dat Jesus aan die kruis sterf nie, want hy het niks verkeerd gedoen nie. Hallo? Maar verby die reg en verkeerd was God so vol van wie hy is en dit is liefde dat hy kon nie anders as ons sê my seun sal gaan uit die boesem van die Vader. Het die een gekom wat gesê kyk na my dan sien jy die Vader. Kyk na wat ek doen. Kyk na wat ek gedoen het onder streek aan die kruis en dan het jy die Vader gesien. Johannes 14, nê? As jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Ja. Ek het jou liefgehad met 'n ewige liefde wat tot in alle ewigheid sal bly. Tot in alle ewigheid sal jy hierdie emosie in my sien. Tot in alle ewigheid sal jy hierdie passie in my vir jou sien tot in alle ewigheid. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. Hoof, hart, hand. Watse so gaan God se hand doen? Hy gaan jou trek. Hy gaan jou trek. Hy gaan jou trek met sy goeie tierenet. In 'n ander vertaling skit kom neer op sy vriendelikheid, kom neer op sy gasvryheid, kom neer op sy die welkom. Hy gaan jou trek want daar's 'n welkom om by my te wees, jou God, jou Vader. God gaan jou altyd wil trek. Maar jy het nou al gesien as iemand loop en daai lyetjie of daai dogtertjie wil soontou gaan en dan net dit huur maar maar ons gaan so Ongelukkig gaan dit baie keer so nê. Nee. En baie keer dan kyk ons soontoe, ons wil soontoe gaan. Maar prys die Here vir sy genade dat hy trek my nog. Hallo, and I will never leave you, never forsake you, he will not relax his hold on you, sê die skrif. And he will not relax his hold on you. Want hy's getrou. Hy's getrou. Hy sal jou vashou tot in alle ewigheid. Maak nie saak waar dier, jy gaan nie. Soos wat ons verlede week gesê het, ja, groenwy velde fantasties. Maar as dit die oomblik is wat die herder met jou loop weg van die groenwy velde en jy gaan deur 'n dal van doodskargie weer volg die herder. Bly nie lê in die groenwy velde nie want dit gaan jou die vloek in jou lewe word. Groenweivelde gaan die vloek word, gaan die slaverney word in jou lewe as jy nie saam met die herder gaan. Want al gaan jy deur daai dal, as jy gaan terug kyk, gaan jy sien goedheid en guns volg my en my beker sal oorloop. Al vat hy jou na jou vyande toe. Wat gaan hy daar doen? Hy gaan nie noodwendig vir jou voor die tyd sê. Moenie worry as ons na die vyande toe gaan nie want kyk ek gaan 'n feëstafel vir jou dek teenoor die aangesig van jou teestandes waar jy gaan fees hou en ek gaan die geveg veg God gaan nie altyd daai goed sien nie <laughs> want hy geniet dit wanneer jy hom in geloof moet volg He's pleased when you walk by faith. Hy besluit jy moet net glo in sy karakter Jy moet glo in sy hart. Jy moet glo in die denke wat hy oor jou lewe het. Jy moet glo in die hand wat jou vashou. Sy hoof, sy denke oor jou, sy hart, sy passie, sy hand, sy veiligheid oor jou lewe. Dit is daar en dit moet jy glo. En dan of dit nou groenweelvelde is en of dit nou daal van doodskaribee is of dit nou in die middel van die vyfhande is, jy gaan saam. Jy gaan saam. Want jy ken sy gedagtes, jy ken sy hart, jy ken sy hand op jou lewe. My brood my sê, mag dit so wees en dis wat ek vir die ander bill agents eintlik wesentlik al wat ek wil sê in daai lyn. Halleluja. Ek het jou getrek met goedertierenheid, my vriendelikheid, my gasvryheid. Dis die goedertierenheid waarin God jou altyd wil vat. Ek lig net hierdie verse uit. Vers 21 Rig vir jou mylpaale op. Maak vir jou padwysers. Let op die groot pad, die pad wat jy geloop het. Kom terug. Kom terug. My moeder moet my sussie rig vir jou mylpaale op dat jy vooruit kan sien waarheen gaan jy. Maar keer mylpale, baie keer het ons mylpaale baie keer het ons 'n destination wat vir ons ons daar skep, maar dit is is van God af maar ons verstaan verstaan nie die tyd vlak nie. Ons sê ja, die meilpaal is Cairo. En môre ry ek. Maar weet jy die meilpaal wat God vir jou nou het, die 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 destination vir nou vir die einde van die jaar, is regtig eh kom ons sê maar Tshwane, Johannesburg. Is Johannesburg rig die mylpaale op saam met die Heilige Gees. Anders kan jy so moedeloos wees wanneer jy aan jou toekoms dink en al die goed wat jy nog hierdie jaar wou gedoen het. Maar het jy daai mylpaale opgerig saam met God? Julle jong manne en dames, onder alle agents, sê saam met die Heilige Gees en rig daai mylpaale op. Want God gaan jou nie wil moedeloos maak met daai mylpaale nie. God wil jou nie moedeloos maak met dit wat jy voor jou sien nie. Maar ek jy sal weet, ek is op pad soontoe want Heilige Gees het vir my gesê, dit. Dit. Maar hy het my die tyd, seisoen gewys ook. En dalk is iets oor jou lewe geprofeteer. Dalk vandag is 'n paar dames en mans oor hulle lewe gaan profeteer. Baie van ons sit hier so so om te profeseë. Maar dit is so ontsaglik belangrik om te reg interpreteer die tydvlak van wanneer en wat gebeur. Laaste versoeking wat die Satan probeer met Jesus. Ons kom ons kyk na die tydvlak. Nee. Wat is die destination? Die koninkryke van die wêreld sal word die koninkryke van onsse God en Here sê Openbaring. Dit was die doel. En meneer dieu wil haal die woord aan. Ek gee vir jou al die koninkryke. Ek gee vir jou die mylpaal wat jy moet bereik. Ek gee vir jou dit waarvoor jy gekom het. Kom ons doen dit te draf vroeg. Eh uh, fast food. Hallo. Aanbid my. Buig voor my. Wat beteken fokus net vir 'n oomblik meer op my as op die Vader. Dis wat dit beteken aanbidding. Aanbidding. Dis daai fokus wat ek doen kies om te fokus op God meer as iets anders. Te. In die praktyk, God in jou sport, God in jou studies, God in jou werk, God in jou finansies, God in jou drome, God in jou toekoms. Hallo, waar is hy? En as jy op hom kan fokus, gaan jy nie so super spiritual wees nie, nee. Jy gaan prakties wees. En die praktyk gaan daar wees. Die meilpaale gaan daar wees. Die padwysers gaan daar wees. Jy gaan verstaan die pad wat jy moet gaan want God is 'n baie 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 praktiese God. Hallo. Praat nie die gees van godsdiens van religion wat jou pain in die skei maak dat jy nie verstaan wat om te doen nie, wat jy eintlik ontvlug in hierdie godsdiensdigheid. Nee nee. Niks van dit nie. Hallo. My jongman, jong dame, elkeen van ons eintlik. Kom ons evalueer saam die Heilige Gees. Daar die mylpaale as jy dae wil jy nie kan stop nie. Dan gaan hy jou probeer moedeloos maak. Dan gaan hy vyand jou probeer moedeloos maak. Hallo? Daai disipels het gehoor. Daai disipels het gehoor wat Jesus gesê het, maar ons het dit vergeet. Hoeveel te meer mag moet die Here ons help vandag. So toe die meile paal van Jesus is hier om ons te bevry van die Romeinse ryk. Oor my dooie liggaam, niemand sal u dood maak nie sê Petrus. Daar's 'n sekere mylpaal wat bereik moet word. En ons kyk na die kruis en Jesus is dood. My pa, hoe interpreteer ek die mylpaale wat ek gesien het, wat ek verstaan het waarvoor Jesus gekom het? Dat het al het hulle vir al daai jare saam met Jesus geloop. Raai hulle weg, moedeloos, want hulle die mylpaale, die padwysers nie op daai oomblik verstaan nie. Hallo. En gaan ons na die graf toe, Mariale. En die eerste gedagte is nie die woord wat eintlik gesê is nie. Ons het verlede week daaroor gepraat wat in Matteus selfs dit duidelik staan. Jesaja, ek bedoel Jesaja 53, wat radikaal regtig dit daar staan. Maar die eerste gedagte is die liggaam is gesteel die liggaam is gesteel. En dis die eerste gedagte wat by daardie dames opkom wat so naby aan Jesus geloop het. My roep my susters om die mylpaale te sien. Daar's net een, Heilige Gees, ek het u nodig. Ek het u nodig om te verstaan die mylpaale, die padwysers, die groot pad wat u vir my gegeet. Daai groot pad van praat van jy kan dit dan neerskryf. Groot pad daai geleentheid. Die geleentheid is groot. Die geleentheid is groot wat God jou gee. Ja, die skrif wat ons moet op die noupad gaan. Wat beteken daai noupad? Dit beteken van there cannot be compromise. Daar moet 'n intense fokus op hom wees en op hom alleen. As hy hierso praat van die groot pad, is die konteks die geleentheid is groot wat God vir jou gee. God se geleenthede vir jou is groot. Die pad is oop. Hallo. So my broer, my suster, ek en jy het God se leiding nodig. Jongman, jong dame, jy het nodig om by God te gaan sit en daardie pad te sien, daardie geleenthede wat God vir jou het. Hallo? Christiaan, God het daai groot geleenthede vir jou. Mans, bly meilpale verstaan want jy kan nie beloftes hê maar as jy hardloop vir daar en jy bereik dit nie binne 'n sekere tyd wat jy gedink het jy moet dit bereik nie wat dan wie van ons het hierso en ons het baie keer gedink die Here gaan dit doen maar ons het gevoel die, hy gaan dit nou doen of hy gaan dit aan die einde van die jaar gaan dit al gebeur en dan het dit nie in daai tydseisoen gebeur nie ek weet nie net ek of nog een of twee dalk en wat wat jy dan moedeloos gevoel het. Rig vir jou die meilpaale op. Wat beteken dit jy hierdie verantwoordelikheid om dit te doen? God gaan dit nie doen nie. Jy moet daai meilpaale oprig saam met hom. Jy moet daai pad padwysers opsit. En seker maak jy verstaan. Hallo. Is ons met mekaar? Mag dit so wees. Want jy kan 120 gaan op die pad. As, se, as jy padwyser dit sê as jy hom ignoreer gaan jy dalk baie seer kry as daai draai kom want hier nou moet wat s'ie Afrikaans vir afslek ehm stadiger stadiger beweeg sodat jy daai draai mooi kan vat teen 80 km/h van hier met hierdie pas afgaan dan is dit nou nie 'n games wat jy speel nie dan is dit nou 'n kar wat jy bestuur hallo Dit is nie 'n speletjie nie. En God wil hê jy moet dit geniet terwyl jy daar by daai pas afry of daai pas opry. Dit moet awesome wees. Hallo? As jy kyk, gaan jy 'n sekere vroujie wat vir jou sê. Kyk op die pad. Net ek het beleef. Reina? Nooit. Nog nooit gehoor nie. Sjoe, jy moet vir my bid hoor. Goud. Wat sê ek? My broer my sês Ons gaan hier dale gaan. Ons gaan met 'n pas op. Ons gaan met 'n passe op. Ons gaan met 'n gelykpad ver gaan. Dan naby wie joe joe joe. Jy kan nader aan faalk word want dit is so strek. Daarbey horison, dit bly stryd. En dan moet dit jy nie verveeld raak nie. Want jy is op pad. So partykeer hier gaan die Here dit so 'n strydpad wees dat jy amper verveeld is met wat jy moet doen dat jy verveeld raak met jou dagtaak, dat jy verveeld raak en jy dink ja, oh, nee ons is seker uit God se wil uit. Dis die seisoen wat jy daai pad sou moet vat. En dan is die ander en hy gaan stadiger. Jy word dit gehad hê dit moet vinnig gebeur sekerre goed, maar die Here is met jou besig. Dan voel jy so en dan moet jy so gaan en dan moet jy so gaan en dan moet jy hallo, dink bietjie as jy lê so ry met die kar en hoeveel van wat daar buite is. Binne die padwysers, is? is dit maar tot jou veiligheid. Hallo? Maar jy is op pad iewers heen en God is opgewonde met waarheen jy gaan. Oor jou bestemming. Aan die einde van die dag, dit weet jy glo wat jy moet doen. Dit weet jy glo wat jy moet doen. Selfs toe van ons, ek weet nie of van julle ouer dames en manne of julle dit beleef het nie, dat jy geskok is dat toe jy selfs nog ongered was en jy 'n sekere goed in jou hart gehad was dit actually die Here geweest. Baie van daai goed was actually die Here geweest. Ek onthou in matriek wat ek hierdie ding ervaar het van 'n plaas en, en ons gaan mense kan bedien daarso en daar dit moet amper soos rehab nou ek het nou in daai konteks van waar ek gestaan het het ek duidelik nie gedink aan charismaties nie on his maties was heeltemal van die pad af. Dis so, hoe maar in die konteks van mense wat bedien word, amper soos rehab en en navorsing oor oplossings sien. Halleluja. Ja, hy gaan ons maar so so 30 jaar verder. En die Here op sy manier gebeur dit. Ja, prys die Here. Maar ongered soos 'n kleut. Hy moet my sussie bring dit wat in jou hart is voor God en dan maak jy seker dit wat jy moet uithaal want in performance as jy in performance is ons moet versigtig wees en hier gaan jy 80 kmuur die pas af en nou is jy op 'n straat dalk daar deur die Karoo vir 150 kilos en as jy nou aan 80 kmuur ry want jy het nie gehoor toe die Here eintlik vir jou sê jy mag nou 120 ry ja wat die een ou ervaring en wat jy ervaar het wanneer jy so 'n jaar later dit onthou jou jou rit deur die Karoo jy die 80 km/h en die ander een die 120 heeltemal twee verskillende ervarings en so baie keer kan ons so stadig deur iets gaan waar God vir ons wag Hallo lees die tekens reg en veral al hoe meer my voed my sussie in die eindtyd. Maar ek kan selfs na mense kyk en ek kan 'n sekere opinie vorm. Ek sit daai persone in my framework. En dit bepaal my spoed. Dit bepaal hoe ek my hart rig. Dit bepaal hoe ek myself gee. Want ek het besluit die padwysers is volgens my opinie die padwysers is volgens my ervaring is volgens hoe ek dinge beleef het. Is volgens my teleurstelling, is volgens my seer, of is volgens my excitement. Excitement oor hygroenbei velde. Hallo? Sou ek draai net af na waar ek groenbei velde sien? Want die Here wil ons net bless. Ja, maar verstaan sy seëninge. Waar hy jou deur sekere situasies baie keer moet vat. En jy red dit agter louter vreegtinge, vreeg Vreugde, agterlouter vreugde as jy in allerlei beproewinge val, omdat jy weet, omdat jy weet, daar's 'n sekere vrug, omdat jy weet daar's 'n sekere doel wat God met dit het. En omdat jy weet God het 'n doel met jou lewe. Jongman, jong dame, honorable agents, omdat jy weet God het 'n spesifieke, fantastiese plan vir jou lewe. Daarom al gaan jy deur wat ook al, al gaan jy deur wiskene, <tie> yee. Jy kan opgewonde wees. Die Here het 'n plan met my lewe. En daai plan is great. Amen. Rus met mekaar. Rig vir jou mylpaale op. Maak vir jou padwysers. Let op die groot pad. En verstaan hoe om terug te kom, terug te kom in jou fokus. Verstaan hoe om terug te kom in dit wat God vir jou lewe het. Laat dit sou wees. Nare suwis. So Laaste gedeelte. Jeremia 31 vers 33. Maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit sê die Here. Ek gee my wette in hulle binneste. Van die ander gedeeltes in Hebreërs praat van in hulle verstand. En skryf dit op hulle harte. En ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Nou nou wie wil begin staan? Ja, uh, Jondin kom na my. So God kom en hy sê ja, ek het 'n verbond, ek het 'n kommitment, ek het 'n ewige agenda met jou. Kom ons sê ewige agenda. God het daai agenda met jou, 'n ewige ewige agenda. En hy sê maar hoe dit werk is jy moet kan dink soos wat ek dink. Jou hart moet kan werk soos wat my hart werk dan sal dit werk anders sal dit nie werk nie. So ek sal kom en ek sal my denke skrywe. So jy moet onthou God is besig om te skrywe. Nou jy kan toelaat dat ander gas ander gaan mors skryf met rabbi's wat jy kyk of saam so met pelle goetjies wat jy praat. Vrot grappe wat jy dalk voor kan lag kritiek wat jy kan toelaat en al hierdie ander goedjies. Ek sal nog nie iemand vra om hier so 'n duiweltjie te speel nie dit. Nee, kom hier en skryf al hulle na rabbies op, want jy leen jou soos wat hulle sê, jy leen jou ore uit. Nou ek sê jy leen jou brein uit vir raai gemos om te kom skryf hier in jou binneste. En hulle skryf gemos, maar dankie vir die bloed van Jesus wat dit kan uitvee. Amen. En wanneer hy wil kom skryf, vat hy gedagtes gevange tot terugval saam met aan Christus. Jy moet onderwerf. Vat hy gedagte, sê Korintiërs, né? Nee, dis die wat jy doen. Jy vat die gedagte gevang tot gehoorsaamheid aan Christus. Jy, sorry. I'm not your rabbi's pen. Ek is nie jou dagboek nie, Satan. Ek is nie die dagboek van dit is wat jy gaan doen en hy skryf die dagboek van al die versoekinge en die gemors wat jy en jy gaan tyd hê vir dit. Jy gaan tyd hê vir dit. En kyk wat hy daai ou gedoen. Tyd om 'n venster te vat. Hallo. Hy kan net koppies. Hy kan net 'n vals 10 rand maak. Want daar's nie 'n regte 11 rand nie, so hy kan nie 'n vals 11 rand maak. Maar God kom en hy skryf, hy sê dit is my agenda met jou. Eerstens, ek gaan seker maak jy kan dink soos wat ek dink. So jy vat die woord en die Heilige Gees skryf. En tweedens, jou hart, jou motivering jou emosie, jou passie moet wees soos my passie. Dit is die agenda, dit is die verbond. Die verbond beteken ons verhouding kan nie geskit word nie. Ons verhouding is veilig. Verhouding is veilig in die konteks van verbond. Kom ons sê dit. Verhouding is veilig in die konteks van verbond. Want verbond is op grond van die bloed want verbond is op grond van die bloed en dit praat van ek gee jou die genade en die vergifnis vir wat ook al foute sal wees na wêerskante toe jy het die vryheid om selfs 'n fout te maak want ek sal jou nog steeds deur die liefde van God en die bloed van Jesus aanvaar in genade en nie my hart toemaak nie tensy ek nie respek het vir die bloedverbond nie maar as ek respek het vir die bloed dan begin ek 'n respek hê vir die verbond wat God met my het. Amen. So verhouding kan ek baie keer so voel, ek kan daar voel, ek kan voel in my verhouding kan dit so maar in die konteks van die verbond is ek veilig. Amen. En God kom en skryf op daai hart dat jy jou hart sal brand soos wat sy hart brand van liefde. Want daar's 'n verterende vuur Dit is God in sy liefde. God is 'n verterende vuur en hy skryf in daai vuur met daai vuur skryf hy daar, maar daar is 'n vernietigende vuur. Vier. Vernietigende vure van welle, van gemors, van verwerping, van oordeel, van kritiek, van al daai goedjies wat ook kan werk in my. Maar prys Here, soos wat daai slang van Moses al die ander slange opgevreet het. Is daai verterende vuur verter daai ander vure. Hallo. Wanneer jy God toelaat, dan verslind daai vuur. Verswelg daai vuur, daai verterende vure. As jy God vra om dit, Here kom verbrand al die rabbi's in my. Oor die krag van vernietigende vure. Verwoes. Amen. Dankie. Nee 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 nee, sorry. Vergeet. Dan skryf jy op jou hart en dan sê jy Wat doen jy nou met jou? OK, ons maak 'n ooreenkomste. Ek sal jou God wees, jy sal my volkies. Dit is wie jy gaan wees in hierdie verhouding, dis wie ek gaan wees in hierdie verhouding. Dankie. Hallo. Sien met my. So as jy dit 10, 20, 30, 40, 50, 70, 100 keer in die Bybel sien, ek sal my so posisioneer en jy sal jou so posisioneer. Dis nou wie jy gaan wees en dis nou wie ek gaan wees. As jy toelaat dat ek in jou gemoed skryf, my gedenke. As jy toelaat dat ek in jou hart skryf, my hart, dat jy verstaan hoe my hart werk. Want jou hart word een met my hart, jou denke word soos in my denke. Dan verstaan dit sal werk wanneer ons hierdie agreement sluit, hierdie verbond sluit van. Dis wie jy nou gaan wees. Jy gaan kind wees en ek gaan vader wees. Jy gaan dienskneg wees, ek gaan meester wees. Jy gaan bruid wees, ek gaan bruidegom wees. Hallo. Hallo, is ons nog hier? Ek sal vader wees en jy sal groei as 'n kind om 'n seun te wees in die seun Jesus Christus. Ek sal gees van God wees en jy sal die tempel wees waarne ek woon. Hallo. Dis die agreement wat God met my en jou maak sou sluit geen verbond skud nie die hand toe sê i agree with you this is who i am daai verwerping wat sê ek is so en so en so besluit nie 'n verbond met daai verwerping die woord sê moenie gemeenskap hê met duiwels moenie intimiteit hê moenie verhouding hê met hulle moenie saamstem en die eerste ding is noodwendig dat jy hierdie intieme verhouding het met daai ou duiwel van verwerping of daai ou duiwel van weles of daai duiwel van van kritiek nie of daai duiwel van performance nie hy gesels net met jou en as jy gesels van weet jy maar ek is niks en ek kry niks reg nie en, en hulle sê ek is niks werd of of hierdie goed gaan nie werk nie of hierdie spanning en angstigheid praat met jou die hele tyd hierdie spanning en angstigheid en negativiteit praat met jou daai gees sê jy Maar daai ding praat my taal. En dit gee die duiwel 'n woonplek. Dis ek voel tuis hierso want ons kan so lekker harte deel. <laughs> ons kan so lekker saam praat. Want in daai negatiewe taal roep jy, roep jy met jou woorde daai gees. My boek my sê, wat was dit aanvanklik? Met jou woorde, die woord van God dis die gees van god geroep wat jou wederbaar het. Toe jy sê Here, hier is my lewe. Ek neem u aan. Wat 'n woorde is dit. Jy het die woord van god gevat. Die heilige gees reageer net op die woord van god. Hy reageer op niks anders toe nie. Hy's getrou aan Jesus, getrou aan die woorde van god om ons te herinner daaraan en om dit in ons te verduidelik, né? sê Johannes. Nou wat sê ons, wanneer jy die woord gebruik om te sê Here, ek neem u aan, direk gee myself oor tot U en jy spreek die woord dan is dit die gees van God wat daai woorde vat in dit maar hy maak dit 'n realiteit. Maar met die woord van God roep jy eintlik die gees om te werk. Onthou ons het verlede week gesê of die week daarvoor die gees het gesweef op die waders en God het gesê in die oomblik toe God sê laat daar lig wees so's daar lig. Hallo. Op daai oomblik wanne jy hoorse woord spreek, is die Heilige Gees gereed om dit 'n realiteit te maak. Gereed dat daai woord nie leeg sal terugkeer tot die Vader nie. Amen. Maar ongelukkig my boot my sis, is daai jou mondtjies ook gereed? Wanneer jy negatief praat, wanneer jy negatief van hierdie enne praat, wanneer jy negatief van jouself praat, wanneer jy jouself afbreek. Wanneer ons mekaar kan praat, negatief praat van mekaar in die huwelik. Wanneer ons depressief word, wanneer ons die angstigheid praat of negativiteit praat oor die land of oor die regering of oor dit gaan gebeur en of daai kerk is so. En daai kerk is so. Wie reageer op daai woord? Die Gees van God of 'n demoon? Maar jy skep met jou woorde daai platform vir daai gees om te land. Die regering is almal net korrup en daai demoniese gees kan jou woorde gebruik dat dit so nog meer sal wees en al die duiwels in die hel sê amen vir jou woorde. Want jy het gesê almal is korrek, maar daar's ouens hier God gestuur wat 'n verskil wil maak, wat gebed nodig het. Wat wil versmoor in daai situasie? 'n Daniel, 'n Josef. Wat geroep is in daai regering? Hulle sit daar en hulle wil 'n verskil maak in die naam van die Here selfs as God hulle geroep het in 'n party wat ons, wat ons weet daai party staan vir agtergang. Maar bid vir die Daniels, bid vir die Josephs wat selfs in verskillende partye is. En vervloek jy nie 'n Daniel met woord wat sê hulle is almal korrup of hulle is almal so. Moenie dat hy gees geroep word deur jou woorde om 'n impak te hê, om gesag te hê in ten oor daai persoon wat hier God geroep is nie. Hallo. So uh, weet jy ek moes myself vang in die begin en maar nog steeds hoor ek ook baie pastore en dominees en ek het myself wat soek wat ons vas sien. Weet julle, die kerk is dit. En die kerk is dood of die kerk is in godsdiens te gaan. Die kerk moet wakker word want die kerk is aan die slaap. Jy kan nie sulke vloeke uitspreek nie. Hallo het God vir jou gesê dat daar is nie een persoon op hierdie hele aarde wat lewend vir hom is nie. Dan kan jy sê die kerk is dood. Maar as God dit nie vir jou gesê het nie. Wie? Ek wil sê die hel <laughs> het jou die reg gegee. Net die hel het jou die reg gegee. Net die hel het jou die reg gegee om te van sê die kerk is so en die kerk is so. Ons kan nie eetselike goed doen nie. Daar's nie meer tyd vir sulke goed nie. Daar's nie meer tyd vir sulke goed nie. As God sê, sê kom Here Jesus kom gou. Sê dit. Want in hoe ons leef en in hoe ons praat, kan dit selfs sê hy een van die profete sy koms verhaas. Ons weet nooit wanneer dit gaan wees nie. Nee, net God weet. Maar in dit wat God môre wil doen, Dit kan verhaas word dit wat God môre in jou lewe wil doen as jy verstaan hoe die woord van God is spreek. Maar as die woord van God nie gespreek nie, wag die Gees. Soos wat hy gesweef het op die waters. Wag die Gees, hy sal jou nooit begeewe, hy se jou nooit verlaat nie. Hy's by jou, maar hy wag vir jou. Dat jy sy woord sal spreek. Sodat jy God op grond van sy woord, die Heilige Gees 'n werk in jou kan doen. 'n werk deur jou kan doen. Amen. Is ons met mekaar? Jammer broer, ons sê ek gee my wet in hulle binneste. God beloof jou. God beloof jou. Ek sal dit skryf, maar dan moet jy die woord vat. Wanneer ons wanneer ons die woord eksamen swat want ek julle as gemeente ook wil uitdaag. Kry dalk daai woord se lawe wat die kry haar ons doen. Die ons staan ons in die Bybel. Die Here het vir die ouens wat voltyd swat en Kriari toe gaan en Bybelskool toe gaan, 'n uh, verantwoordelikheid gegee om die Bybel te leer ken, né? Nee. Jy het érens daai skrifgie gelees. Nee. Hy het met sy kinders gepraat. En as hy se kind is en glo dat in die nuwe verbond, in die nuwe verbond, die eerste ding wat hy sê is, gaan die woord hif wat. Hy gaan hierdie woord hif wat. Ons word genoem wat? medewerkers van God. So ek werk saam met die Here in Maria se lewe. Hy werk saam met die Here en moet saam met die Here werk in jou lewe en in my lewe. Hallo? Maar sou ook moet ek saam met die Here werk in my lewe? Hallo? Ek moet saam met die Here werk oor wat moet gebeur in my lewe. Hy sê ook out your salvation with fear and trembling. Werk uit die verlossing wat God vir jou het, werk dit uit, wat beteken dit? Daar's 'n verlossing, daar's 'n vrymaking in my gees, maar dit moet uitgewerk word in my siel. Dit moet uitgewerk word, versprei word, as ek sou kon sê, in my emosies, in my denke, in my verlede. Dit moet versprei word in my seer, in my teleurstelling. Dit moet uitgewerk word. Anders gaan ek nie die verlossing van God sien in my siel. Ek gaan nie die verlossing van God sien in my emosies, in my denke, in my drome. Ek gaan nie die verlossing van God sien as dit net wat in my gees is, daai verlossing, daai oorwinning in my siel as ek dit nie uitwerk in my siel in nie. Dis nie eekliketie klik nie. Baie keer het ons en dis waar ek myself vang. Maar om mens kan sê baie keer glo ons in klieketjie kliek gebede. En dis dalk 'n feit vandag, maar dis nie die waarheid nie. Maar ek moet dit nie so sê nie. Dis waar ek baie keer julle het al gesien. Behalwe ek sê, "Agait, dit was so gewees. Dit gaan nie meer so wees nie." Hoekom sê ek dit? Want ek kan dit nie, want die Heilige Gees my oortuig. Ek spreek vloeke uit oor sy kerk wanneer ek sommer net dit sê. Julle met my? So ja, Here, vergewe ons. Dit was so geweest, maar help ons dat dit nooit weer so sal wees nie. Amen. Ja, man. So, die eerste ding wat God sê in hierdie vaste verhouding, in hierdie vaste verbond wat ons met mekaar het wat tot in ewigheid sal staan, is kry my denke in jou denke. Begin dink wat ek dink en dafoor kom in die woord. Kom nie eers in jou opinie van jouself en van ander nie. Maar as jy nie werk aan jouself om God se opinie van jouself te kry nie, gaan jy snaakse opinies van ander hê. Soos met mekaar. Jy kan net hulle lief hê soos wat jy jouself liefhet. Jy kan net akkurate denke van Danelle hê as jy akkurate denke van jouself het. Maar as jy dit met jouself nie kan regkry om die regte denke oor jouself te hê nie, hoe wil jy dit regkry van Herman? Jy kan nie. Dis onmoontlik. God gaan jou help, God gaan my help. Ons vertrou so. Amen. So ek wil jou sommer uitdaag, kry die daai woord se laaste. Ek glo regtig toe die Here vir my dit daai aand gewys het en maklik so 8 so ure die hele nag gesit en net van Genesis tot Openbaring deurgeblaas. So, die Here, wat is die die eet wat ons wat ons nou moet hê? Selfs die leiers en die studente wat ons dan nou moet eet wat ons daai woord moet swat. Swat beteken jy mediteer. Jy mediteer hom totdat hy nader aan jou bly. Totdat hy hier bly sodat wanneer jy in hy situasie kom dan kom jy word net op. Want onthou, ken jy 'n bietjie van die skrif, die duiwel ken baie van die skrif. En hy kom met die skriffies na da, na Jesus toe. En hy kom met die kan met die skriffies na jou toe. Maar as jy nie kan weet daar staan ook geskrywe. Almal sê daar staan ook geskrywe. Nie om te redeneer nie. Maar as jy nie dit weet nie, hoe wil jy staan teen die duiwel? Net in jouself dis onmoontlik. Net by kind Jesus naam. Jy kan vra hy vir hy hond sê voedsak. Maar iets in hy hond moet verander in sy kop. Jy het al gesien as jy hy hond verwerk, dan kom hy nog meer na jou toe. Ah! Hy kan nooit te vont verwerk nie, maar ek sê net. Nou sê ek, jy kan vra die duiwel sy voedsak weet jy hy, hy hy raak nie motloos met jou nie hy hy kan weer kom maar wanneer jy die woord gebruik hoor nou mooi jy jag hom weg in Jesus naam voedsek maar wanneer jy die woord gebruik teen hom dan posisioneer jy die duiwel daar jy sit hom daar want die woord van God plaas hom op 'n sekere plek feite omstandighede swakhede sondes plaas hom in 'n plek hier by jou en naby jou. Vrees wat swak is, plaas hom in 'n plekie by. Maar wanneer jy die woord van God begin ken, dan plaas jy die vyand op 'n sekere plek. Hallo? Met daar staan ook geskrywe. So ek ken vier skriffies. Nee, ek moet die woord van God leer ken want daar staan ook geskrywe. Ek het nie 'n verbond met jou nie, vyand kyk nie 'n verbond met angstigheid met met depressie met verwerping met jaloesie met oordeel met kritiek ek het nie 'n verbond met daai ding so plaas daai gaan mors daar jy gaan dit nie uit jou eie kan nie kan nie kan nie maar die vyand ken die woord en as die woord saam met die gees van god werk dan is 'n moontlikheid voor dan is dit nie jy nie the battle belongs to the lord en die woord lyk soos jesus en hy het verloor teen Jesus. So verduidelik jy vir hom wie Jesus is in daai situasie. Dis wanneer jy die woord gebruik. Wanneer jy die woord gebruik, verduidelik jy uit die vyfhond wie is Jesus in jou situasie. En dan veg hy nie meer teen jou nie, jy kan nie. Want hy hy sien die een. Jy verduidelik aan hom, jy gee hom 'n prentjie, wie is die een teenoor wie hy verloor het. En jy gaan staan agter die een. Is ons met mekaar? Is ons met mekaar? Maar God jou help die nuwe verbond. Sy wette in jou verstand. Sy hoof soos wat hy dink, jou hoof gaan dink soos wat hy dink. Sy hart, soos jou hart. Hy sal dit in jou hart skrywe. En dan wie sal hy wees? Hy sal dan God wees en jy sal vir my 'n volkies. Kom ons lees net verder dan en hulle sal nie meer aan sy naaste en sy en elkeen sy broer leer leer nie en sê ken die Here want hulle sal my almal ken klein en groot onder hulle sê die Here weet jy daar's sekere beginsels wat ons almal al ken en dan is dit baie keer as ons opgewonde om te kan getuig hoe God sekere dinge in ons lewens gedoen het want in in daai area daai vyf wat met mekaar sit en kuier daai bottie en bottie daai sussie en sussie wat staan kuier omdat jy daai woord beginsels ken al twee is dit nie eerstens om jou te preek nie en jou te preek nie maar die bemoediging is oor hoe dit gewerk het hoe daardie woord wat altyd weer van julle ken hoe dit gewerk het en die getuienis van hoe God 'n ding gedoen het as gevolg van daardie realiteit wat jy ken van die woord kom jy as jy met my dit moet al hoe meer gebeur oor hoe excited ons is yes ons moet mekaar korrigeer yes ons moet mekaar dissipele maar wanneer laas het jy lekker net gesit en getuig en iemand wat saam met jou opgewonde is oor wat God in jou lewe doen. Sluit af. Want al het die goeie gebeur, want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. Want my hart sal nie eers eens op 'n plek wees oor wat jy verkeerd gedoen het nie. Wat is daai vergewe my moet my sussie jy vergewe met jou hart. Jy sit jou hart in daai vergifnis in. Oh, ons kan ons gesê ek vergewe jou, maar ek sit nie my hart in daai vergifnis nie. Ek vergewe jou met my hele hart. Hoekom? Want God het vir my 'n vergifnis gegee met sy hele hart. Hy het sy hele hart in daai vergifnis gegee en dit is nie ek staan terug van wat jy verkeerd gedoen het nie. Nee. Die liefde sal menigste sondes bedek sê die skrif. Ek bedek jou met my hart van liefde. En met die hart van liefde van God, God se liefde wat in my hart leef, oordek daardie sonde. Hallo. Dis vergewe, maar hy's hy hy sonde is is versmoor. Hy't versmoor, hy't gevrek op grond van God se liefde wat in my brand. Maar hy liefdeslang moedig hy's vriendelik. Hy's nie aloors nie. Alles goed. 1 Korintiërs 13, né? Is ons met mekaar? Ons so moet maar God jou help, maar God my help dat ek verstaan as hy sê ek sal hulle ver, oortredinge vergewe met pat, met my hart. En dan met sy hoof. Ek sal aan hulle sondes nooit meer dink nie. Ek kies om te vergeet jy moet my sussie jy kan na iemand kyk en jy kan seker goed onthou. En besef, jy leef nie volgens die bloedverbond nie. Jy eer nie sy verbond. As jy die goedjies onthou en na iemand kyk en dan onthou jy die goedjies. Ah, dit is nie maklik nie, dis nie asof ek sal vergeet, maar ek sal nooit vergeet. Wat <laughs> hy daai rabbis? Hy ah, het hom wou kof gebruik. Nee, nie in huwelik nie nooit. Maar frou in my lewe. Ja wat sê ons vir mekaar? Hallo. As ons in God se verbond leef, dan werk ek daaraan om nie meer te dink op grond van die swakhede van mense, om nie meer te dink en te koester of te probeer onthou. As ek dit wil onthou, dan kies ek om dan vat ek dink aan die volgende dinge ondou we Filippense 4 vers 8 wat sê bedink die volgende dinge jy kies om sekere goed te dink maar ons ons laat ons denke in die verlede flirt met ander denke en wat ook al in ons gemoed opkom that's it en ons kan chill sê word ons kan chill met ons denke jy kan nie net chill met jou denke nie dis waar die gemors gebeur het toe daar gededeneer word saam met die slang oor in in denke van wat het God gedink toe hy gesê het jy mag nie van hierdie eet nie wat het God gedink dit God indeed sê het hy dit regtig dit gesê hoekom het hy dit gesê kom ons dink 'n bietjie daaroor praat die slang met Eva en hy ons slangetjie kan vandag lekker praat en sê kom ons dink 'n bietjie daaroor en ons kan redeneer daaroor maar jy kan nie laat Ek wil net sê jou denke rondslaap nie. Jy kan nie dat jou denke flirt met elke liewe ding wat op jou pad kom nie. Jy kan nie. Jy kies bedink die volgende dinge. So as ek dink aan Nico, dan moet ek bedink paar Nikos wat hier is. Dan bedink ek die volgende dinge oor Nico. Die, dit wat goed is, dit wat lieflik is, dit wat loflik is, dit wat aanneemlik is. Ek kies om aan daai dinge te dink wanneer ek aan Betty dink. Wie ook aan Betty is. Daar's hy. Is ons met mekaar. So jy moet kies met jou denke my boot my sussie. Maar as jy in die nuwe verbond staan en jy glo jy leef in die nuwe verbond saam met God, dan is dit wat sal gebeur. Amen. Here help ons om se trouwig daarvoor. Dankie Here dat u aansluit met ons hierdie nuwe verbond. Ag Here uit onsself kan ons nie na u toe gaan en 'n nuwe en 'n nuwe dimensie ingaan nie. Maar dankie Here God. Want met u hof het u besluit. En u denke dat ons u denke moet hê. In u hart het u besluit dat ons hart moet wees soos u hart. Here en met u hand het u uitgereik na ons toe en gesê plaas jou hand in my hand. Ja, Here, ons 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 maak daai keuse vandag om te sê ja, Here. Ons sal onsself positioneer as u volk en u en u alleen as ons God wat die finale sê sal hê in elke faset van ons lewe. Dankie Here vir u goddelike genade dat u besluit het in u hart koester u hierdie emosie van liefde en 'n passie vir ons lewe. En dat in u gemoed, Here, u denke oor ons, kies u om te vergewe en nie net te vergewe maar te vergeet in u in u gemoed te vergeet dit wat ons verkeerd gedoen het. Here help ons om u bloed so te eer meer as die onthou van negatiewe dinge. Here as ons aan ons eie lewe dink en die en die vyand ons wil veroordeel help ons om die bloed meer te eer as die veroordeling. En te weet omdat ons u bloed respekteer vergewe ons onsself en omdat ons u bloed respekteer kies ons om te vergeet dit wat verkeerd gebeur het help ons dan in mekaar se lewens ook Here dat ons die bloed sal eer waar ons in 'n bloedverbond teenoor u en mekaar staan laat dit dan so wees vir ons in Jesus naam en daardie naam alleen amen